Die olifant wat bang was. Olifant verken die woud. Eers is dit opwindend. Maar skielik kan hy sy ma nêrens kry nie. Met eens lyk die woud baie groot en baie, baie donker. "Mamma!" roep hy, maar niemand antwoord nie. Olifant het verdwaal. Arme olifant is baie bang. Hy weet nie waar hy is nie en hy weet nie hoe om by die huis te kom nie. "Ek soek my mamma," huil olifant. Groot trane rol by sy wange af en val plips plops op die grond. Skielik hoor hy 'n bangmaak geluid. "Squeak! Squeak!" "Help!" prewel olifant bewerig. Hy probeer tussen die lang gras wegkruip, maar hy is te groot. "Squeak! Squeak!" Die geluid kom al hoe nader. Olifant kyk op. "Wie is jy?" vra hy. "Squeak! Ek is vleermuis," antwoord die diertjie in die lug. Olifant glimlag. Hy voel bietjie beter. "Ek is olifant," sê hy. "Ek het verdwaal." "Volg die sterre," sê vleermuis. "Die sterre sal vir jou die pad huis toe wys." Olifant kyk na die helder sterre wat in die naghemel skitter. Hy voel nie meer so alleen nie, maar dan sien hy twee groot bangmaak oë wat vir hom staar. "Ek is Nagapie," sê 'n vriendelike stem bo uit die boom. "Ek het verdwaal," sê olifant. "Kan jy my help?" "Volg die paadjie," beduie Nagapie. "Die sterre sal vir jou lig maak." Olifant draf al met die paadjie langs, maar dan hoor hy 'n bangmaak geluid wat uit die bosse kom. "Wee! Wee!" Olifant se knieë bewe, maar dan onthou hy van vleermuis en Nagapie en die sterre. Hy haal diep asem. "Hallo," sê hy dapper. "Ek is olifant. Wie is jy?" "Ek is luiperd en ek het verdwaal," sê die kollerige dier. "Ek het ook verdwaal," sê olifant. "Kom ons volg saam die sterre, sodat ons nie bang word nie." Luiperd glimlag skaam. "Kom ons hardloop," sê hy. Olifant en luiperd hardloop saam in die paadjie af. Hulle bars deur die bosse. Hulle voete dreun oor die grond, harder en harder, vinniger en vinniger. "Dis pret," roep olifant. Sommer gou kom hulle by olifant se huis aan. Luiperd bly net om die hoek. Olifant vertel vir sy mamma van sy avonture. "Vleermuis en Nagapie het my laat skrik, maar hulle was eintlik vriendelik. En luiperd was bang, nes ek. Maar ek is nie meer bang nie." Mamma gee vir olifant 'n stywe drukkie en die sterre hou oor hulle wag toe hulle saam aan die slaap raak.